julle sê dat ek glo met my hele hart dat nie net op die lang termyn nie, en ek wil jy moet gou luister, jy bevind jouself dalk in 'n situasie wat jy nie weet om te hanteer nie. Kolossense 3 gee nie net vir jou op jou lang termyn, hoe moet jy op die lang termyn moet jy na God soek nie, maar op die kort termyn ook is daar ek is in 'n situasie en dan gaan ek na die eerste tree toe en as jy so boekie gekry het wat die preeknotas in sal jy sien hiervoor is die stappe vir jou maar ook elke week is daar 'n dubbel bladsy wat jy jou preeknotas kan opdoen en so aan maar jy sal sien elkeen van hierdie stappe volg op mekaar met ander woorde nou sit ek myself in 'n situasie ons gaan terug na Kolossense 3 toe en Kolossense 3 vers 1 sê stap 1 is ek moet God soek in hierdie situasie stap 2 is ek moet bedink hoe moet ek hierdie situasie hanteer. Ek moet eers God soek in die situasie, dan moet ek bedink, hoe kan ek, what would Jesus do, type van stap. Dan, nommer 3 is, ek moet in myself sterf, want baie keer, as ons nie 'n situasie reg hanteer nie, is omdat ons eie ek, ons wil ons eie kop bevolg, stap 3 was, om te sterf in jouself, en dan gaan jy na stap 4 toe, sodat jy Christus kan openbaar in die situasie, stap 5 is, nou kom ek achter deur die werking van die Heilige Gees, dat Christus aan my geopenbaar is, en ek moet ook Christus openbaar aan ander mense, kom ek achter maar as dinge wat ek verkeerd gedoen het, en dan gaan jy na stap 5 toe, wat sê, maak nou dood dit wat verkeerd is, en lê af stap 6, sodat ek myself kan vernuwe, stap 7, om met nuwe oë of met 'n nuwe manier na hierdie situasie te kyk, of jy kan dit op die lang termyn op jou geestelike lewe ook toepas, hoe jy nader aan God groei. En dan kom jy vandag by stap 8, en ek wil met jou praat oor die laaste stap in hierdie reeks, wat gaan oor, en sy naam is, soos jy kan aflei, is beklee jou. Ne? Nou, Paulus sê dit 'n paar keer, sê hy, beklee julle, trek aan. Nou, as ons dink aan beklee, dan, nie net vers 3 vers 12 nie, maar by 3 vers 10 sê dit, hy sê dit in 3 vers 12, hy sê dit weer in 3 vers 14. Gebruik hier die woord beklee, dit is om aan te trek. Ne? Nou, ek weet nie van julle nie, maar ek, die mans gaan dit nou nie herken nie, maar dit is lekker om 'n mooi nuwe hemd te kry, ne? Of 'n nuwe broek, of jy dra mos party van jou denims, dat hy naderhand self kan regop staan. Ne? Nou, hulle dra die lekkerste, ne? Jou broek wat nou al oud is, hy dra lekkerder, my vrou verstaan nie altyd nie, die ou goeders dra lekkerder as die nuwe goeders, maar dit is ook lekker om nou en dan 'n nuwe hemd te kry en so aan. So, en as jy nou 'n vrou wil opgewonde maak, dan nooi jy hulle nou na iets toe, soos 'n wedding of wat ook al, jy sê vraag van, wat gaan jy aantrek? Kyk, dan gaan staan sy partykeer voor 'n klerekas wat lyk soos wat ook al. En sy sê vir jou, ek het niks om aan te trek nie. Né? En is gewoonlik 'n baie duur sinnetjie daai, né? As daai sinnetjie gesê word, ek het niks om aan te trek nie, beteken dit jy gaan na 'n shopping center toe, manne, en jy moet jouself brys. You must brace yourself now. Want kyk, as ek weet wat ek wil 'n nuwe broek hê, né? Dan weet ek okay, my blou broek het gebreek of my bruin broek het gebreek of my kakie broek het gebreek. So ek stap in by 'n winkel wat kakie broeke verkoop en ek sê ek soek 'n kakie nommer 34 toe, of 36, hang dit af van waar in die proses lê ek, maar in elk geval, en dan stap ek en ek gaan soek en ek vat vir my 'n bruin broek en ek loop na die til toe en ek betaal hom en ek loop uit met hom. Ek ken mos my size. Ek weet wie ek is. Maar nie 'n vrou nie. Nie hulle loop by winkel nommer 1 in. En dan word ons hier al rakke gevat. En as jy 'n vrou en 2 dogters het, is dit nog erger. Maar in elk geval. En dan gaan ons hier al die rakke. En dan gaan ons dan die volgende winkel toe. Gaan ons hier die hele shopping center. En ek het al vir hulle by winkel 1 gesê. Maar in elk geval. Kom ons praat hier daar oor hier. Dan gaan ons terug na winkel 1 toe na 7 ure en ons gaan koop daai ding wat ons gesien het binne 5 minute, want ons net gekyk het of daar nie dalk iets beters op special is nie. Nee. Ok, so, kan ek net 'n amen van die vrouens afkry? Fantasties! Ok, manne, en die beste ding wat jy kan doen is, ek het op 'n punt gekom wat ek vir hulle sê, shop till you drop, ek gaan nie saam nie. Shop till you drop, ek gaan my koffieshop sit. Dit is baie makliker, dit is beter vir jou, en jou kredietkaart is ook nie naby nie. Okay. As ek vir jou sê, beklee jou.
Wat is die eerste ding wat die meeste mense aan ding? Ons almal dink altyd aan die wapenrusting van God. As ek sê, wat moet jy aantrek, dan sal baie mense vir my sê, Marius, ek dink die ding wat die Bybel vir ons sê wat ons moet aantrek is die wapenrusting van God. Sal jy my glo, julle gaan my glo, soos Salome ook vroeër gesê het, glo my, ne, dat die wapenrusting van God is eindelijk, as jy dit so kan stel, die vierde stel klere wat jy moet aantrek. Ek wil vandag vir jou wys, wat Paulus vir ons in die Bybel sê, in Kolossense 3, van ander drie stelle klere wat ons moet aantrek, voor ons by die wapenrusting van God kom. So, jy kan dink aan, byvoorbeeld, in enige situasie is daar, so iets soos protective clothing, ne? As jy by jou fabriek werk, of ek het in die myn gewerk, voor ek gaan teologie swat het, daar is sekere goed wat jy moet aantrek, een overall en een harde hoed en een lig, en daar is sekere goed, as jy ook in die stoups gewerk het, daai tyd, ek weet nie, jylle sal nie die lingo verstaan nie, maar dan het jy tot die ding gehad, wat jy oor jou boude aantrek, en op jou knie, want jy kruip letterlijk in daai nou areas rond. So daar is altyd protective clothing, as jy in die politie is, is dit een vest en, skuld en allerhande dinge, so protective clothing is dit waar ek wil praat. Wat is ons protective clothing? As 'n kind van die Here, wat moet ek aantrek? En hierdie tree wat ek nou vandag van jou gee is, beklee julle met, en dan gaan Paulus aan, en hy sê vir ons, so kom ons, ek gaan hom net terugvat na vers 9 toe, dat ons net die sinnetjie begin, en dan lees ons saam met mekaar, hy sê, lieg nie vir mekaar nie, dit is Kolossense 3 vers 9 tot 14, hy sê, lieg nie vir mekaar nie, omdat julle die ouwe mens met sy werke afgelê het, voor verlede week sy preek, en dan verlede week, en julle met die nieuwe mens beklee het, daar is beklee, kom al daarvoor, hy sê, en wat vernieuwe word tot die beeld van sy skepper. Ons het verlede week gepraat oor, hoe word ek vernieuwe na die beeld van my skepper, en dis 'n tol order, ne? So, maar ek wil nie ons het vandag op hierdie woorde beklee, bietjie konsentreer. So vers 10 sê, julle moet met die nieuwe mens beklee, daar is die eerste ene, dan gaan ons aan, waar aan die Griek of Jood, of besnedene, of onbesnedene, of barbaar, of skuth, of vryman, of slaaf, of vryman is die, maar Christus is alles in almal. Dan gaan hy aan, vers 12 sê weer vir ons, nou kom die woord weer voor, hy sê, beklee julle dan as uitverkorenes van God, heiliges en geliefdes, met innerlike ontferming, goedertierenheid, nederigheid, sagmoedigheid, langmoedigheid, en nu begin hy vir ons 'n lys te gee, verdra mekaar, vergewe mekaar, as die een teen die ander 'n klag het, soos Christus julle vergewe het, so moet julle ook doen. Kyk die koneksie tussen vergifnis en waarmee ek my beklee, ne? Hy sê dan, kyk gou vers 14, hy sê, beklee julle bo dit alles. So dis nou die derde stel, ne? Hy sê vir ons, beklee julle bo dit alles met die liefde wat die band van die volmaaktheid is. So ons het nou al drie stelle klere raak gelees hierso, ne? Ons beklee ons met Christus, ons beklee ons met die vrug van die gees, en ons beklee ons met die liefde. Ons gaan nou daaroor praat. So dit is, en dan kom jy eers laastens, ek dink by die wapenrusting van God uit, wat nie in Kolossense 3 voorkom nie, maar in Efesiërs 6. So, as ek met jou praat oor beklee vandag, wil ek, jy moet saam met my dink aan, hoe moet ek elke dag, wat moet ek elke dag aantrek? Wat is my protective clothing, wat ek elke dag moet aantrek? Ok, net soos wat 'n polisman sy uniform moet aantrek, en sy koelvaste baadjie, en as het riots is, of wat ook al, het hulle helmet, en hulle het 'n skild om te keer, of ou wat in 'n smeltery werk, wat met die vier warm gesmelte metale werk, of een persoon wat bome afsny vir 'n lewe, 'n tree feller, hulle het gewoonlik ook, ek kan nie met 'n chainsaw net opklim, en ek weet nie, ons doen dit, maar jy moet een helmet opsit, jy moet die ding, jy moet jou oë beskerm, glo my, jy moet jou oë beskerm, jy moet jou lyf beskerm met sekere klere. So, die kleredrag van die kind van God is baie belangrik, en ek praat nou van jou, kom ons vir lekker vir beter woord, jou, kom ons noem het maar jou geestelike klere, of jou, net om te onderskei van ons houtklerekas, ne, net vir die woord, ek sikkel met die woord geestelike klere, of ek het gedink aan Bybelse klere, maar dit werk ook nie, want dan dink julle is die rokke met die sashes, of wat ook al, maar julle verstaan wat ek bedoel, so kom ons praat bietjie oor ons onderklere. As kind van die Here, in die eerste plek moet ek my onderklere aantrek. Nou, ek wil jy moet dink aan amper soos wanneer een mens in die winter aantrek, ne? So, moet nie worry nie, moet nie stress nie.
Moenie stres nie. Hou vas. Gaan nie verder as dit gaan nie. Okay. Wat is opmerklik van jou onderklere? Is jy loop nie in openbaar daarmee nie. Né? Niemand weet wat jy onder jou klere aan het nie. Hoopelik. Okay. So dis baie belangrik dat jy in jou alledaagse lewe nommer 1 jouself beklee met jou onderklere. En kom ons wat sê kyk gou, wat sê die woord van die Here vir ons van ons onderklere? Hy sê en julle heel met die nuwe mens beklee het wat vernuwe word tot die kennis van die beeld van sy skepper. So die heel eerste klere wat jy aantrek, wat uiters belangrik is, is jou onderklere. Dit wat onder jou klere kom. Jy, niemand van julle hopelik het geweet van my hemp nie. Ek was bekommerd oor die hemp onder my hemp en die hitte en allerlei dinge, maar julle het nie, meeste van julle het nie geweet ek het 'n hemp onder my hemp aan nie. Nou, die belangrikste ding wat jy kan aantrek, verskoon nou die boep, maar die beste ding wat jy kan aantrek is om jou te beklee met Christus. Wat is dit? Hoe beklee ek my met Christus? Daar moet 'n dag in jou lewe wees, daar moet 'n oomblik in jou lewe wees, daar moet 'n ontmoeting wees met Christus. OK, so wanneer ek, dit is my onderkleed, ek kan nie in hierdie wêreld 'n verskil maak, ek kan nie in hierdie wêreld, kan ek nie aangaan en 'n verskil maak in God se koninkryk, as ek my nie heel eerste met Christus beklee nie. OK, dis so belangrik. Ouens, ons kan die vrug van die gees probeer leef. Ons kan probeer om 'n verskil te maak in mense se lewe. Ons kan sê, Here, verander my, ek wil dit. Ouens, as jy nie Christus het nie, het jy niks om jy te begin nie. Jy moet jou onderkleed aantrek. Jou heel eerste klere wat jy aantrek, jou onderklere wat jy aantrek, is om jou te beklee met Christus. Jy moet jou met Christus beklee. As jy nie weet waarvan ek praat nie, moet jy met my kom praat baie dringend. Dat ek en jy 'n gesprek kan hê, dat ek jou verduidelik wat dit is om jou met Christus te beklee. Dit is om Jesus Christus in te nooi. Jy moet 'n bewuste oomblik in jou lewe hê, wat jy sê, Here, ek maak 'n gemors van my lewe. Dis wat ek vir hom gesê het. Here, ek maak 'n gemors van my lewe. Ek is besig om al hoe meer en al hoe meer gemors aan te vang. Ek het U nodig in my lewe en ek het dit gebeur op vuurskag op Krokodilriviermyn op vuurskag 11:00 die oggend min of meer. Ek kan nie die datum onthou nie, maar dit gaan nie oor 'n datum nie, gaan oor 'n ondervinding wat ek op 'n springstofkas gesit het, op die middelste springstofkas van 3 springstofkaste. En ja, my pa het my na die Here toe gelei toe ek 'n klein seentjie was, maar ek het getwyfel en getwyfel en getwyfel, as ek regtig 'n kind van God. En weet julle wat, daai oggend toe sit ek daar en ek sit daarso en ek sit my koplampie van af en ek sit daar in die donkerte van die myn en ek sê vir die Here, Here, U ken my hart. U weet dat ek U nodig het en dat ek besig is om 'n gemors te maak van my lewe. Here, en ek weet nie of ek reg bedoel het toe ek 'n kind was, toe ek U my lewe genooi het. Ek weet nie of ek dit reg gedoen het nie. Ek weet nie, maar ek twyfel nie in die werk wat U gedoen het nie. Maar ek kom maak net seker dat ek 'n kind van God is. En Here, ek kom nooi in my lewe en kom word die koning van my lewe en kom lei my. En ek het daar opgestaan en ek het nooit ooit weer getwyfel nie, want ek het geweet dat Christus Jesus, ek het daai oggend myself beklee met Christus. Ouens, en jy, as iemand sê vir my, Marius, hoe weet ek? Dan sê ek, jy sal weet. As jy nie weet nie, ek sal sê, as jy twyfel, nee, eerder een keer te veel as een keer te min. OK, dan nooi jy die Here in jou lewe in en jy onthou daai oomblik en jy sê vir die aanvalle van die Satan, as die Satan jou aanval, hy sê vir jou, jy's nie kind van God, jy is nie goed genoeg nie, dis sê vir hom nee, ek onthou van daai oomblik wat ek Jesus in my lewe ingenooi het. Ek het my beklee met Christus. Dis soos die storie van die verlore seun. Julle, daai ouetjie het teruggekom, hy het na vark geryk. Hy het tussen die varke gebly, maar weet julle wat, toe hy by sy pa aankom en hy herken sy nood, hy herken sy fout. In Lukas 15 gaan hy en hy sê vir sy pa, pa, ek is nie werd om die seun genoem te word nie. Here, ek het opgevoed, ek het my hele lewe, ek het alles gaan mors op die verkeerde plekke. Weet jy wat doen sy pa? Sy pa beklee hom daar. Sy pa sê, gooi die varkklere daar neer. Trek jou varkklere uit. Beklee jou met my liefde. En die pa aanvaar hom met sy oop arms, net soos vir jou.
As jy na die Vader toe gaan en jy sê vir die Vader, Here, ek het gesondig. Ek is nie 'n kind nie. Ek weet nie, ek twyfel. Dan sê die Here, dan sê hy vir jou, gooi jou varkklere daar, trek my kleed aan en hy sê jou beklee met sy seën. En jy sal nooit weer dieselfde wees nie. Daai kind het net daar, het hy nie net klere gekry nie, hy het skoene gekry. Die skoene was gewees 'n teken van hy is nie meer 'n slaaf nie, maar hy is nou vry. Hy het 'n ring gekry vir sy vinger om te wys dat hy edel is. Hy is dadelik ingeneem in die huis. Niemand van ons kan so ver van God afdwaal dat hy ons nie kan gaan haal nie. En daarom sê die woord vir ons, as ons in Christus is, is ons 'n nuwe skepsel. So die heel eerste ding is beklee jou met Christus. Kyk wat sê hy, sê die ou dinge het verby gegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. Daar's 'n nuwe eienaar. Daar's jy's under new management. Julle ken van under new management. Kyk as 'n ou mos nou 'n besigheid oorkoop, dan sit hy groot borde op om te sê under new management. Hoekom? Want jy wil vir die publiek wys dat die foute van die verlede wat ander mense gemaak het, is nie jou foute nie. Hierdie besigheid wat ek nou gekoop het, is onder new management. Ons gaan nou beter besluite neem, hopelik. Né? En dan adverteer jy dit ook so. So wanneer ek my met Christus beklee, is ek onder new management. Dit is amper soos wanneer jy trou, né? Jy kom onder new management. Né? Okay, so Christus is nou dit wat jou beklee. Kyk gou wat sê Romeine. Nou Paulus skryf nou vir die Italianers ook. Hy skryf vir die klomp Italianers daar in Rome. Hy skryf hulle: "Maar beklee julle met die Here Jesus Christus." Onderkleed. Beklee jou met die Here Jesus Christus en maak geen voorsorg vir die vlees om sy begeerlikhede te bevredig nie. So wanneer ek onder new management is en ek my bekleed met Christus, dan is daar 'n nuwe manier van dink. Gaan terug na ons stappe toe. Ek gaan soek God, ek bedink God sodat God in my lewe geopenbaar kan word. En so kan ons weer deur Kolossense 3 gaan. Maar hierdie is vir my die hoogtepunt. Dis die laaste stap waarby ons kom. En dit is ek moet seker maak dat my regte klere aan is. My regte klere moet aan wees. Nou kom ons by ons volgende klere en dis ons boklere. So ons boklere gaan nou oor ons onderklere, né? En nou moet ek my boklere aantrek. So, wanneer ek my boklere aantrek, dit is wat mense sien. Dit wat jy nou aan het, dis wat mense sien, né? So, mense sien nie altyd jou onderklere nie. Hoopelik sien niemand jou onderklere nie. Okay. Maar wat wys ek vir die wêreld? Wat sien mense in my as kind van God? Hulle sien die vrug van die Gees. Maar dis nie moontlik sonder Christus as my onderkleed nie. OK, so hierdie werk nou amper soos in die winter, né? So, maar kom ons lees gou wat sê die Bybel. Hy sê, beklee julle dan as uitverkore. Onthou, ons is nou beklee met Christus, nou kom ons by vers 12. Hy sê, beklee julle dan, die volgende kleed, as uitverkorenes van God, heiliges, en ons skrik vir daai woord heilig, maar ons gaan hom nou verduidelik, en geliefdes met, en nou gee hy vir ons 'n lys, innerlike ontferming, goedertierenheid, nederigheid, sagmoedigheid, langmoedigheid. So hier gee Paulus vir ons 'n lys van goed wat ons moet aantrek. En wat is dit anders as die vrug van die Gees? So met ander woorde, wat gaan mense sien in my lewe? Hulle sien jou vrug. Jy hoef nie elke dag vir almal te sê ek is 'n kind van die Here, ek is 'n kind van die Here, ek is 'n kind van die Here, ek is 'n kind van die Here nie. Nee, dit is nie wat sigbaar is nie. Dit is nie hoe ek Christus uitleef nie. Die manier hoe ek Christus uitleef is juis dat ek nie hoef te sê met my mond nie, maar te wys met my doen. Maak dit sin? OK. Don't talk the talk, walk the walk, sê hulle. OK, so wanneer ek met Christus geklee is, dan loop ek in vrug en ek tree op in vrug. Dis amper soos in die winter, soos ek gesê het. In die winter begin jy en jy trek aan en aan. Niemand sien jou thermal underwear nie. Al is dit nie skande om dit aan te hê nie. I mean, ek sê nou vir julle in die winter, julle het nie geweet wat 'n oggend het ek 'n long john aangehad nie. Maar glo my, ek het 'n paar oggende 'n long john aangehad. 'n Lang Johannesie in Afrikaans. As daai deur oop is en daai deur is oop en hier kom 'n wind hier deur, boeta, hy stoot. Né? So ek trek my lang Johannes hier onder my broek aan in 'n lekker ou wessie. Né? En dan my hempie en dan my baadjie. En julle sien dit nie, maar julle sien net dit wat
buitekant is, né? Nou net so werk dit ook met die vrug van die gees. Die vrug van die gees is dit wat mense sien. Wat leef ek uit? En nou kan jy kan lang lyste gaan maak, ouens, jy kan leier op baie maniere, né? Ek weet nie hoe lank vat het om daai rokse leiers aan te trek nie, maar mense almal is verskillend geleier. OK. En niemand van ons is presies dieselfde nie. So moenie jouself vergelyk met Piet en Jan en Klaas en Sari en Jakoba en wie ook al nie, en as ek nie jou naam genoem het nie, moenie met daai mense vergelyk nie. Ons vergelyk onsself nooit met ander mense nie, maar dit is wat gesien word. Onthou wat het ons behandel so paar weke terug toe ons gesê het, wat 2 Korintiërs 3 vers 12 sê, julle is briewe geskrywe. Onthou julle dit? Die nuwe vertaling of nie die nuwe vertaling nie, as nou nuwer vertalings is daai vertaling uit die 1983 vertaling wat nou al een van die ouer vertalings is. Hy sê, julle is my aanbevelingsbriewe. Is mooi, né? Onthou julle daai preek. So aanbevelingsbrief beteken dit wat jy sien word aanbeveel. En nou dadelik, nou moet ek dink, né? Here, in elke situasie die week verby is, was ek 'n aanbevelingsbrief? Het ek die vrug van die gees geleef? Het mense liefde en nederigheid en sagmoedigheid en langmoedigheid en goedheid en getrouheid en al daai tipe goeders aan my gesien? So dis belangrik dat ons die vrug van die gees moet uitleef. Ons moet onsself leier met dit. En dan kry ons nie net die lys van Kolossense 3 wat 'n korter lys hier, maar 'n langer lys waar daar gepraat word van die negevoudige vrug van die gees, né? En hy sê die vrug van die gees is liefde, blydskap, vrede, langmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. So daar's nog 9 goeders en weet julle dis daar soveel plekke in die Bybel waar daar lyste is. Dit is mos nie meer fout, lyste, né? Lyste. Ja. OK. Nee, ek wil net seker gemaak het. OK. So as jy dink aan daai lys, nie 'n lys nie, maar 'n list. As jy daaraan dink, watter van daai goed kort ek? Hoe kan ek meer blydskap uitlewe? Hoe kan ek meer vrede uitleef in my verhoudings? Hoe kan ek meer lankmoedig wees voor ek kwaad word? Lankmoedig beteken mos ek bly lankmoedig voor ek moedeloos word, né? Hoe kan ek meer vriendelik wees? Hoe kan ek meer goedheid teenoor my medemens uitleef, né? Raak betrokke by lief en leed. Getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. OK. Julle ken my filosofie oor die oor dit. OK. Nou, ek het nou eintlik klaar die antwoord vir julle gegee. As ons almal skrik vir die woord heilig, né? As iemand sê, onthou die Bybel het nou gesê ons moet heilig lewe, né? En dan gee hy vir ons daai lys. En baie van ons skrik vir die woord heilig. En weet julle wat, ek het groot geword in 'n jare terug het ons 'n dominee gehad. Hy het altyd as hy die woord heilig gebruik het in hy preek, dan het hy hom so gerek. Het julle almal gehoor? Julle moet heilig lewe. En daai ei word so lank gevat, né? En dan dink jy, joh, hoe doen die mens dit? En dan word daar 'n klomp teksvers gekwoteer van jy moet heilig lewe want God is heilig en daai goed is ek spot nie daarmee nie. Ek sê net ouens, ons skrik vir daai woord heilig. Want ons is nie heeltemal seker van hoe kom ek nou daarby uit nie. Maar om die vrug van die gees te leef, is om heilig te lewe. Want wat beteken heilig? Heilig beteken in sy wese, in die Griekse woord vir heilig, beteken to be set apart. Om een kant gesit te wees. So wat is heiligheid? Heiligheid beteken ek is een kant gesit deur God om vrug te dra. Ek is een kant gesit deur God om diensbaar te wees. OK. So as ek vir jou sê wat is die heiligste item wat jy besit? Wat is dit? Jy het klaar die antwoord gesien. Dis nie jou Bybel nie. Is jou tandeborsel. Hoekom sê ek so? Jou tandeborsel is die heiligste ding wat jy besit. Hoekom? Want hy's net vir jou. Nie vir jou ma se tande nie, nie vir jou boetie se tande nie, nie vir jou man se tande nie, nie vir niemand se tande nie, hy's vir jou tande. Hy's een kant gesit vir jou tande. Né? As jy met iemand anders as 'n tandeborsel, gister se kompanie wat hy uitgesborsel het, dan borsel jy maar daai selfe uit. Né? OK. Wat maak van jou tandeborsel nog heilig?
onthou die konsep van eenkant gesit. Daai tandeborsel word nie gebruik om jou Macs te skrob nie. OK. Kreis door, papa. OK. Hy word nie gebruik om die vloere mee te krap of daai stukkie in die teels, jy weet daar in die hoek van die shower. Daar waar daai hoe gee ek dalk 'n ding hier weg van ons huis. Maar weet daar in die hoek van die shower, partykeer dan bou as so 'n swart gietjie op, né? En as Salome vir my sê, ons moet weer van 'n ander goed koop, ek weet nie die naam nie. Wat se goed? Moldbuster. Wel, ek ken net die Ghostbusters, ek ken die Moldbuster nie. But anyway, sorry, Dion, ek hoor jou. Moldbuster, die van julle wat nie weet nie, as jy swartigheidjie in jou toilet het, of in jou shower het. Ja, die ander gaan nie werk nie. Okay. Alright. Daar's 'n lyn, sê my vrou. Okay. Maar ek dink jy het die punt, né? So, as jy nou weer dink aan heiligheid, moenie dink aan een of ander standaard wat daar gestel word deur die Bybel waarby ek nie kan uitkom nie. Wat maak as die Bybel sê God is 'n heilige God? Wat beteken dit? Hy is eenkant gesit. Hy's die enigste een wat aanbid wat ons moet aanbid. Hy's die enigste ene. Hy's die enige God. Daai woord heilig is enige. Hy's die enige God. He's the only one we worship. Hy's die enigste een wat waardig is om aanbid te word. Daarom is hy heilig. Hy's nie soos die ander gode van Kanaan nie. Hy's nie soos die afgode nie. Hy's nie soos wie ook al ander religions nie. Hy's 'n heilige God. Hy is aanbiddingswaardig. So wanneer God dan vir jou sê, jy moet heilig lewe, geklee met sy vrug, beteken dit jy's eenkant gesit vir my diens, want hy sê ek is 'n jaloerse God. Ouers, en dan kan ons nie ander goed gaan uitleef die werke van die vlees nie. Onthou dat hy Romeine teks van nou, maak geen voorsorg vir die vlees nie. Heilig beteken ek maak geen voorsorg vir die vlees nie, ek maak net voorsorg vir die gees van God om my te oortuig. Maak dit sin vir jou? Ek probeer nie die woord heilig af te breek nie. Ek probeer net vir jou verduidelik dat dit beteken om eenkant gesit te wees en jy kan dit geestelik maak, né? Okay, nou, kom ons by die derde stel klere. Die derde stel klere wat ons aantrek is in Kolossense 3 vers 14. Hy sê: "Beklee julle bo dit alles met liefde wat die band van die volmaaktheid is." Nou met ander woorde, nou het ek het my onderkleed aan wat Christus is. Nou het ek die vrug van die Gees aangetrek. Ek gaan nou vir die vrug, ek gaan die vrug van die Gees uitleef. Nou kom die Here en ek het in letterlik, ek het nou getel 22 jaar laas hierdie ding aangegaan. Okay. So hier kom dit. Hy sê: "Beklee julle bo dit alles met die liefde." Ek het letterlik 22 jaar laas hierdie ding aangegaan. Onthou julle dit? Broers en susters, dis vir my 'n besondere voorreg vanoggend om met u te deel. Okay. Luister vir my. As ek my beklee met Christus, hy sê bo alles trek liefde aan. Met ander woorde, liefde bedek alles. Liefde maak, hy sê, die liefde, kyk, lees gaan met my, is die band van volmaaktheid. Wat is 'n band? Dit is dit wat dit saambind. Dit wat dit vashou. So met ander woorde, die derde stel klere wat ek moet aantrek is: Here, ek gaan nie net die vrug van die Gees uitlewe nie. Here, ek gaan dit in liefde doen. Kan jy goedertierenheid uitleef sonder liefde? Kan jy sagmoedig wees sonder liefde? Kan jy nederig wees sonder liefde? En so kan ek aangaan en ek het 'n filosofie van die 171
konsep, en ek julle baie van julle weet dit al hoe ek daaroor voel. Die 171 konsep is die volgende. Hy sê nommer 1, as jy kyk na die negevoudige vrug van die gees, hy sê die eerste een is liefde en dan kom die ander 7 in die middel, blydskap, vrede, langmoedigheid, sagmoedigheid en alles. En die heel laaste ene wat hy noem, goedheid, getrouheid, alles pas in die middel in. Die laaste een wat hy noem is wat? Selfbeheersing. Dit as jy wiskunde al ooit in jou lewe gedoen het, as jy wiskunde doen, daar's 2 hakkies in die kant. Dit sluit alles in die middel. Ek sê nou vir julle, sonder liefde, as jou bokleed, as dit wat jy oor alles, en allemaal van julle het nou nie so mooi jas soos ek nie, ding nou aan jou eie jas in jou kas, ne? As jy nou jouself leier in die winter, ne? En jy trek aan en trek aan en trek aan, die laaste warm baadjie, wat die groot warm baadjie, wat jy nou boor alles sit, daai met die hoodie, ne? Wat jy jouself, dis liefde, vergelyk om daarmee. So, Die eerste ding wat nodig is in die hakkie is my liefde, wat al die ander 7 insluit, en die laaste vrug van die gees, die moeilikste vrug van die gees om uit te lewe, is selfbeheersing. En hy hou weer alles hierso, ek kan nie nederig wees sonder selfbeheersing nie, ek kan nie goed wees sonder selfbeheersing nie, ek kan nie getrou wees sonder selfbeheersing nie. Sien julle die 2, die 171 konsep van die vrug van die gees? En nou kom die Bybel, en die Bybel sê, hierdie is 'n baie belangrike gedeelte van my mondering van elke dag, ek moet die liefde uitlewe. Dit is soos, wanneer die wapenrusting aantrek, die Romeinse soldaat, jy weet die hoofman oor 1000, hy het nie net sy wapenrusting aan nie, hy het ons altyd seker, sien jy daar op die prentjie, hy het so rooi mantel aangehad, die mantel het sy status gegee. Dit wys, hy sê sommer 'n gewone soldaat nie, hy is die hoofman oor 1000, of die hoofman oor wat ook al. Nou, sien liefde so, sien liefde so in jou lewe, dat liefde wat jy aantrek, is om jou status te bewys as kind van God, dat ek is liefde. Dis kom, ek en Salome, is 'n lang story, die van julle wat nie die story ken nie, ek gaan nie nou die hele story vertel nie, maar dis kom ons, toe ons Havel gestig het, het ons, nadat ek uit die Hoofstroomkerk bedank het, en eers op 'n ander plek gewerk het, het die Here dit so duidelik op my hart gelê, om 'n Hawa te begin. Die bediening van liefde. Want liefde bedek alles. Liefde is jaloers nie. Liefde is nie opgeblaas nie. Liefde handel nie onwelvoeglik nie. Liefde judge nie. Liefde kyk nie neer op ander mense nie. Liefde aanvaar alles, hoop alles. Né? En dan kom Paulus en hy sê, aan die einde van die hele hoofstuk 12, waar hy liefde beskryf in 1 Korintiërs 12, kom hy sê, beywer julle nou met die oog op die beste gawes. En dan, wat is die volgende vers? 13 vers 1. En dan vat hy hele hoofstuk 13 in 1 Korintiërs en hy wy dit aan die liefde. Die ander brei nie so baie oor uit nie, want Paulus het gesnap hoe belangrik dit is dat jy jou bo alles moet beklee met die liefde. So dis baie belangrik dat 'n ou dit verstaan. Nommer 1, beklee my met Christus. Nommer 2, die vrug van die gees. Nommer 3, bedek alles. En so gaan ons deur die stappe van Kolossense 3. Maar Here, bo alles, beklee my met liefde in hierdie saak. Dat ek die aangesig sal soek, hoe moet ek hierdie saak hanteer? Julle, dit is vir my so, so belangrik, want liefde is baie meer as net, dit is Godse wese, dit is 'n gawe, dit is 'n vrug, dit is hierdie allesomvattende iets wat elkeen van ons nodig het. Die Vader leef het uit, want hy sê, God is liefde. Die Seun leef het uit, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore Seun gegee het. Die Seun het gesterf. Toe die Seun gevra word, hoe sal jy die hele wet van Moses beskryf? Toe sê hy, jy moet die Here jou God lief hê met jou hart, die hele siel en jou verstand. En jou naaste moet jy lief hê soos jouself. Die Heilige Gees leef dit uit, deur by ons te wees en in ons te leef, en ons die vrug van liefde te gee, 1 Korintiërs 13, 13. So trek jou jas van liefde aan, hierdie week. En dan eers, ouens, kom ons by die wapenrusting van God. En dis nie in Kolossense 3 nie, maar die wapenrusting van God is my laaste ding wat ek aantrek.
want ek is beklee met Christus, ek is beklee met sy vrug, ek is beklee en ek het alles toegemaak met liefde. En dan kom ek en ek neem die volle wapenrusting van God op, waarmee ek die vurige pyle van die bose kan afwend. En jylle kan deur die hele ding gaan kyk, die helm van verlossing, die gordel van die waarheid, die borswapen van geregtigheid, en dis eintlik 'n hele reeks op sy eie as 'n ou mens daaroor moet begin preek. Dit is regtig, daar's soveel diepte in die wapenrusting van God, waar begin jy en allerlei dinge. Maar die groot ding is, Here, dat ons die Here sal moet ken, die Here sê, Here, as ek beklee is met Christus, ek lewe die vrug uit, ek bedek alles in liefde, Here, nou moet ek ook in die wêreld ingaan. En dan het ek nodig dat hy my gedagtes moet bewaar deur die helm van verlossing. Here, ek moet my omgord met die waarheid. Die waarheid moet die middelpunt wees van alles. Ek moet die borswapen van geregtigheid om reg te doen, moet ek aan hê. Ek moet die skoene hê van bereidheid om uit te gaan om die evangelie van Christus te gaan verkondig. En so kan ons deur die hele wapenrusting gaan, die skild van die geloof waarmee ek die vurige pyle kan afkeer van die aanvalle wat gaan kom. En dan kom ek by die swaard van die gees, dit is die woord van God. Waarmee ek ook nie net defensief optree nie, maar waarmee ek moet offensief optree. En aan te val en terug te antwoord, maar as ek nie die woord ken nie, hoe kan ek die wapenrusting gebruik? En dis belangrik. En nou is ek beklee, nie net met Christus nie, maar ook gereed om die wêreld in te gaan en 'n verskil te maak. So ek wil jou vanoggend daag. Ek wil vir jou vra, wat se klere het jy aan? Wat het jy aangetrek? Wat trek jy elke dag aan? Miskien moet ons 'n standaard gebed begin maak. Miskien kan jy leer en sê, Here sê, Here, ek maak seker dat ek beklee is met Christus. Here, kom vandag en ek trek aan die vrug van die gees, sodat ek u vrug kan uitlewe. Here, ek trek aan ook u liefde, bo alles, sodat ek met liefde kan optree en die vrug kan uitleef. Maar Here, ek neem die volle wapenrusting van God op, sodat ek weerstand kan bied, sodat ek kan my gedagtes kan bewaar. Jy weet waar val jy? Daai pyle van die bose wat kom, het jy die skild van die geloof in jou hand om te keer? Wat het jy? Wat kort jy? Wat het jy nie? Wat trek jy aan? Wat trek jy nie aan nie? Mag die Here vir jou gee dat jy sal aantrek dit wat die Vader wil hê wat jy moet aantrek en wat jy moet aan moet hê elke dag van jou lewe. Kom ons beklee onsself met Christus. Kom ons beklee onsself met die regte klere. Die tweede reeks gaan ons nie nou meer net voetspore involg nie. Maar Kolossense 3 gaan aan. In ons tweede reeks van 8 is daar 8 voetspore wat ons gaan los, wat daar inkom, voorkom. Waarin ander mense moet wandel. Nie die week wat kom, nou eers komende Sondag nie. Ek gaan net so vinnig 'n breekie vat uit die routine uit en uit die preke uit, dat iemand anders volgende week vir my preek, het ek net 'n blaaskans vat en dan die week daarna skop ek af met die eerste van ons volgende reeks van 8 voetspore van 'n disipel wat ons los. Mag die Here vir jou genade gee. As jy gebed nodig het, ons sit nie vir niks hierdie banier op nie. Ons ouderlinge is gereed om vir jou te bid. Wat ook al jou behoefte is vanoggend, wat ook al jy voel, of dit nou emosioneel is en of dit finansiëel is en of dit fisies is, of jy siek is of jy een of ander gebed nodig of 'n bietjie ondersteuning nodig het, ons is gereed om met jou te praat. As jy behoefte het om jou lewe vir die Here te gee opnuut of vir die eerste keer, kom vorentoe. Ons gaan ouderlinge hier voor hê. Daar ons gaan jou salf met olie, ons gaan vir jou bid. As jy siek is, ons gaan die Here vertrou. Ons die vir nie daai manier op nie. Ek wil jou nooi om te kom vir gebed. Die res van die mense kan lekker vandag, daar's 'n koffietjie daar buitekant, maak 'n koneksie met iemand, gesels bietjie, wees die kerk van liefde, nie net op sonnaandoggende nie, maar elke dag van jou lewe. Mag die Here vir ons bewaar en met ons wees. Please go and dress appropriately hierdie week. Mag die Here vir jou seën. Amen.